Today's Planet Earth, Our Loving Home, will be presented in Afrikaans with subtitles in Arabic, Olexese, Vietnamese, Chinese, English, French, German, Indonesian, Japanese, Korean, Malay, Persian, Portuguese, Russian, Spanish, and Thai. Hallo sprankelende kijkers en welkom op Planet Earth, ons geliefde tuiste. In vandaagse episode voer ons een onderhoud met Paul Roos van die Limpopo, Suid-Afrika. Hy het vir 17 jaar conventionele boerderij beoefen voordat hy 5 jaar gelede na organische boerderij oorgeskakel het. Hy beskik oor 'n meestersgraad in landbouw en op sy plaas word jaarliks tussen 250.000 en 300.000 kassies perskes, kaalperskes, nektariens, appelkose en pruime verbou. Wat het meneer Roos geïnspireer om na organiese boerderij oor te skakel? Jong, ons beweegrede was ons wil beter kwaliteit producten produceren. Ons vruchten, ons wil beter suikers, beter kleren en so meer. En ons het begin navorsing doen en die besluit geneem dat ons grondse status moet verbeter. En ons het toe begin om 'n biologische benadering te volg. Meer kompos, mulching en so meer. En die stap van biologisch tot organisch was basis om accreditatie achter jou naam te krijgen en een of twee verskuivings te doen, en dit is wat ons toe gedoen het om basis vol organisch te wees. Ja. De term organische landbouw is formeel door de International Federation of Agricultural Movements gedefinieerd als een productiestelsel waar de gezondheid van grond, ecostelsels en mensen onderhoudt. Dit maakt staat op ecologische processen, biodiversiteit en cyclussen wat aangepast is voor plaatselijke toestanden eerder als inzetten met ongunstige gevolgen. Organische landbouw sluit nie die gebruik van plaagdoders, onkruiddoders, synthetiese kunsmisstowwe of genetiese gemodificeerde organismes in nie. Daar was in die afgelope dekade 'n wêreldwye toename in die aanvraag na organiese gekweekte produkte. In baie lande het die oppervlakte wat aan organiese boerdery afgestaan is, bly uitbrei. In 2007 is 32,2 miljoen hektaar wêreldwyd deur 1,2 miljoen organiese boere vir organiese boerderye aangewend. Meer as helfte van die wêreld se organiese boere is uitkomstig uit Afrika. Grond is die belangrikste element in landbou, verbouing en organiese boerdery bydra is vir erosie voorkoming en om onvrugbaarheid teë te werk. Ons filosofie is dat een mens die grond terugkry na sy natuurlike status. Toe ons boorde konvensionele boorde was, was die boordvloer oortrek met mos. En ons het gedink, dit is nou wonderlik, want dit is mooi groen. Die boord was basies dood gewees. As een mens gegrou het, het jy ook enkele groot wortels gekry, glad nie haarwortels nie. Maar vandat ons hierdie proses van die mulching en kompos en die inokulering van micro-organismes, het die status heeltemal verander, dat jy 'n sagte grondvloer kry. En as jy daar kyk, daai wortels, kyk daai. Dit is alom bekend dat organiese vrugte en groente meer smakelik as die konvensionele gekweekte soort is. Die voedingswaarde blyk hoër te wees en veiliger vir ons gesondheid, omdat geen sintetiese kunsmisstowwe en plaagdoders gebruik word nie. Ons hele gedagte was om biologies te beweeg is om 'n beter smaak in ons vrugte te kry. Nou, die TSS, wat die Total Soluble Solids is, is 'n aanduiding van die, kom ons maar sê, die suikers in jou vrug. En vanuit ons organisch gegaan het ons TSS-percentage met gemiddeld 2 tot 3% geklim. So dit is definitief een aanduiding dat daar
beter, meer voedingsstoffen in die plant opgenomen wordt als wat conventioneel die geval zou wees. Meneer Roos bespreek nou een algemene wanopvatting oor die opname van stikstof wat beskou word as 'n sleutelvoedingselement vir die groei van plante in organies voorbereide grond. Stikstof is een van die vrae wat baie produsente en landbekundiges van die mens vra en sê, maar stikstof is 'n probleem met organiese boerdery, kry jy dit nie? Ons het gevind dat mikroorganismen spelen baie groot rol. Daar is 40.000 types mikroorganismen in een gram grond. En die mikroorganismen levenscyclus is wanneer die mikroorganismen doodgaan, stel hulle aminosure vry. En aminosure is een bron van stikstof. En de waarheid het die plant een baie groter affiniteit vir aminosure stikstof as wat hy gaan hê vir nitraat stikstof. Die syfers word rondgegooi van dat het 7 tot 10 keer meer doeltreffend is as gewone nitraatstikstof. So, ja, nee, dit is vir my is dit nie 'n probleem nie. Meneer Roos verduidelik nou waarom Dekla 'n beskermende grondbedekking en kompos wat ontbindende organiese materiaal is, onontbeerlik is in organiese boerdery. Deklaag is kardinaal belangrijk, een integrale deel van organische boerderij. Wanneer ons compost op die boordvloer uitgooi, dan wil ons hierdie compost beskermen, want jy wil nie dit moet uitdroog nie, want die micro-organismes moet bly lewe. Dan sit ons 'n deklaag boor. So die deklaag het aan die een kant het een beskerming vir die compost en die micro-organismes, aan die ander kant het dit ook voghuishoudings voordeel dat die, jy kry nie verdamping van die oppervlak nie, en dan eintlik een derde voordeel daarvan is dus weer eens een bron van koolstof wat voedingsstof is vir die micro-organismes om hulle prosesse aan die gang te hou. Toe ons begin kyk na organiese boerdery, was dit ons groot bekommernis gewees. Gaan ons genoeg materiaal in die hande kry om hierdie kompost te maak? En ons het begin planne maak om van die tuinafval in die stede aan te ry en so aan. En ek sê, ons het nog glad nie daarby uitgekom. Daar is soveel bronne op 'n plaas. Oesreste, indringerbos, al daai goed kan gebruik word om kompost mee te maak. So, daar is verskriklik baie bronne. Mens moet net in jou omgewing kyk. Na hierdie boodskappe sal ons meer oor organiese boerdery van meneer Paul Roos van Suid-Afrika leer. Bly asseblief ingeskakel op Supreme Master Television. Ons basis vol organies is, draai een baie groter drag met meer vrugte as wat ons conventioneel gedraai het. As jy daar kyk, jy sit hier met een goeie 350 vrugte aan een boom van een baie goeie grootte. Dit wys die plant is helemaal gesond en hy kan een groot oes groot maak. Welkom terug by Planet Earth, ons geliefde tuiste. Ons program vandag is oor meneer Paul Roos, wat 'n Suid-Afrikaanse organiese boer is. Sy plaas is in die Limpopo provinsie. Dit lewer jaarliks tussen 250.000 en 300.000 kussies perskes, nektariene, appelkose en pruime. Daar is heel wat voordele verbonde aan 'n organiese boerdery. Dit is byvoorbeeld meer koste-effektief as konvensionele boerdery. In 'n studie wat oor 22 jaar strek, het die VSA-gebaseerde Rodale Instituut die konvensionele kweek van sojabone en mielies met organiese boerderye vergelyk. Die
navorsers het tot die gevolgtrekking gekom dat hoewel die opbrengste ongeveer dieselfde was as organiese kwekings, het dit 30% minder energie gebruik, minder water en dat het beduidend meer omgevingsvriendelik was omdat insektdoders en kunsmis uitgeskakel is. Boere heg om 'n verskeidenheid van redes groot waarde daaraan om as 'n organiese boerdery gesertifiseer te word. In sommige lande kan produkte nie as organies bemark word tensy hulle aan sekere regerings- en derde party sertifikasiestandaard voldoen. Meneer Roos sê dat vir 'n konvensionele kweker wat oorslaan na organiese gewasse en sertifikasie van 'n aanvaarde liggaam moet daar typies op 'n oorgangsperiode aangedring word om te verseker dat die produk wel 100% organies gekweek is. Wanneer aan hierdie voleistes voldoen is, mag 'n produk as organies kwalifiseer. Dit is 'n langdurige proses in die sin dat jy kry minstens een keer 'n jaar word daar 'n audit op jou plaas gedoen deur 'n geakkrediteerde internasionaal geakkrediteerde maatskappy. Hulle het uit die aard van die saak die reg om enige tyd op jou plaas te kom, so hulle kan tussen die jaarlikse audit ook kom. Maar wat dit 'n tydsame proses is jy as jy begin om organies te boer, gaan jy met boorde 'n 3-jaar proses van wat hulle noem in conversion. Wat jy moet deurgaan voor jy jouself as volwaardig organies kan klassifiseer. En na jaar 3, dit wil sê in jaar 4, is jy vol organies. So daar's 'n tydsproses wat deurgaan en dis die langdurigheid daarvan. Ja. As boere produseer in beide tradisionele en organiese produkte, is streng skeiding verpligtend. Weer om organies en konvensioneel saam te boer of in die beginfase waar jy verskillende vlakke van organies daai in transition gedeeltes is miskien 1 jaar in transition en anders vol organies moet jy 'n definitiewe skeiding maak tussen die verskillende produkte om kontaminasie te beperk. Wat kardinaal belangrik is jy met 'n goeie traceability sisteem hê om jou produk terug te kan spoor tot basies in die boord en al die fasette waardeur hy is. So dis kardinaal belangrik in organiese pakhuis. Konvensionele landbou maak gebruik van petroleum gebaseerde kunsmis. In sommige lande, soos Indië en China, subsidieer die regerings hierdie produkte sodat dit meer bekostigbaar is vir boere. Meneer Roos voel dat hierdie subsidies eerder aangewend behoort te word vir boere wat oorskakel na organiese verbouing. Die rede hoekom ek dit sê is om oor te gaan na organiese boerdery vat investering in die sin van dat jy jou kostes neem toe en jou produksie neem af vir 'n kwessie van 'n jaar of 2 en daarna kry jy volhoubare produksie teen laer insette. My produksies is besig om toe te neem, my bome is gesonder en my kostes neem af en dis die ideale posisie om in te wees. So dit sal net sin maak vir 'n regering om boere te ondersteun om daai eerste 2 jaar deur te kom want die vrugte daarna sal gepluk kan word. Die gevolge van klimaatverandering raak globale voedselproduksie op 'n dramatiese manier. Die United Nations Food and Agricultural Organization verklaar dat verwarming van die planeet uiterste weerpatrone tot gevolg sal hê. Langdurige droogtes en swaar vloede word verwag om meer dikwels voor te kom, met meer ernstige vernietiging van oeste as gevolg. Reënval is baie meer wisselvallig en bekommerenswaardige ding vir ons is dat ons het baie meer haal gekry as wat ons vroeër jare gekry het. Organiese boerdery te same met 'n organiese vegan dieet is die vernaamste oplossing vir aardverhitting.
Die Roudal Instituut beraam dat indien die hele planeet se werkbare landbougrond wat so wat 14 miljoen vierkante kilometer beslaan, organisch ontwikkel word, die grond tot 40% van die bestaande CO2 afskeidings kan stoor. Organische verbouwing beteken ook verminderde verbruik van fossiel brandstoffen wat op sy beurt kweekhuisgasse sal help verminder. Ten slotte verbruik organische boerdery veel minder water en is gevolglik die meer verstandige keuze vir klimaatsverandering om dit tee te werk. Meneer Roos het hierdie inspirerende boodskap vir hulle wat oorweeg om die organische boerdery bedryf te betree. My advies aan 'n aspirant organiese boer is definitief moenie skrik die eerste jaar of twee nie. Dis die fout wat allemaal maak, hulle skrik en dan spring hulle terug na konventionele boerdery. Druk deur, want die resultate op die ouende is baie goed, maar die mens moet daai twee jaar deurdruk. Hy het ook hierdie wyse boodskap vir ons geliefde kykers. Ek dink ek sal vir kykers sê, ondersteun asseblief organiese produkte, want dit is gaan vir die kykers 'n gesonder produk wees. Jy doen jou deel om volhoubaarheid van produksie wêreldwyd te verseker en jy gaan ook 'n goeie eetervaring hê, want dit proe beter as konvensionele vrugte. Ons bedank meneer Paul Roos opreg dat hy van sy kosbare kennis met ons gedeel het, wat hy met jare se ervaring opgedoen het. Met organiese boerdery wat die oplossing is vir wêreldhonger en klimaatsverandering. Dit verbeter oesopbrengste, verbeter die vrugbaarheid van grond, behou water en verseker biodiversiteit in die landbou. Mag alle boere binnekort organiese boerdery trotseer om sodoende ons planeet na 'n beter en 'n meer volhoubare toekoms te lei. To contact Mr. Paul Roos regarding organic farming, please email paul@proplum.co.za. Besorgde kykers, dankie vir julle teenwoordigheid in vandag se episode van Planet Earth, Our Loving Home. Volgende aan die beurt is Enlightening Entertainment, na Noteworthy News. Mag die dag geseën wees met oorvloedige liefde van God. Caring viewers, thank you for your noble company on today's episode of Planet Earth, Our Loving Home. Coming up next is Enlightening Entertainment After Noteworthy News. May your days be blessed with abundance and love from the divine. For more details, please visit www.suprememastertv.com/PE.